Goeiemôre maat en welkom by ons heel eerste Vida Kids online. Ek hoop het gaan goed met elkeen van julle. En ek hoop dat julle hierdie gesinstyd baie geniet, dat julle tyd kry vir speel en lekker dinge doen. Ek hoop het gaan goed met die huiswerk. Hier by Vida Kids online gaan ons sing, eksperimente doen en ons gaan stories vertel oor die wonderlike dinge wat Jesus doen. So voordat ons begin, wil ek graag vir ons bid en dan gaan ons lekker saam sing. So sluit julle oogies, dan bid ons saam. Papa God, baie dankie dat ons allemaal weer saam van U kan leer en U kan aanbid. Help ons om vandag te fokus en te hoor wat U vir ons wil sê. Amen. Kry sommer al die mense daar by die huis en dan kom sing julle saam met ons. Hier gaat ons. Together for our good, you are loving, you give us more than we deserve, you are unfailing, and we are more than conquerors, Savior, in you our future is secure, by your power we will not be shaken, we gedans. Hoi, Sunay bel my. Hoi Sunay. Hoi Misha. Hoe gaan het daar? Dit gaan baie goed, dankie. Vooral vir vandag. Ek het 'n ou familieresep gekry wat ek wil probeer bak. En dis muffins. My ouma het altyd die lekkerste muffins gemaak. Toe kry ek nou die resep by my ma. Sy vertel my 'n bietjie geskiedenis en sê vir my, sy het dit by haar ma gekry en haar ma by haar ma en haar ma by haar ma. Ach, ek kan nie eers als onthou nie, maar eindelijk wat ek wil sê is, dis al stok uit, so ek moet dit vandag probeer bak. Wow, dis daarom my ouwe resep. Is jy nie bang om het te maak nie? Bang ek brand? Nee, my ma het my baie mooi geleer om in die kombuis te werk. Sy het vir my gesê, as ek met warm goed werk, moet ek handskoene aantrek. Maar ek moet sê, ek is 'n bietjie bang as Tim nie so is. Tim, wat maak hy daar? Nee, hy is elke dag hier so, hy daag net op. Vandat daar nie meer op Sondag wie daar kids is nie, sit ek met hom opgeskeep. Ach, wil jy ook nie bietjie nooi na jou toe nie? Ek moet die heeltyd damage control toepas. Hallo!
sorry. Is die wind al warm? Ek wacht nou al lang vir jou muffins. Ek gaan wat voel. Tim, pas op! Au! Is jy okay, Tim? Ja, snuif. Ek is okay. Baie dankie. Maaikies, die kombuis is nie 'n speelplek nie. Ons moet vir mama en papa vra, as ons in die kombuis wil bak. En jy kan baie seer kry. Tim, is jy okay? Ek is regtig okay, Sonny. Ek het net groot geskrik. Jy sal my ook 'n hartaanval gee. Is jy nie bang jou resep flop nie? Hoekom dink almal my resep sal flop? Ek dink net aan die vorige keer. Ai, nee, Tim. Sonai, alhoekom ek gevra het, is omdat ek altyd bang is dat ek flop die kosse wat ek maak. O nee, ek is nie bang nie. Ek is regtig nie bang dit flop nie. Want dis 'n ou resep en ek vertrou die resep. So nou dat ek het vertrou, glo ek regtig diep binne my dat dit gaan werk en dit gee my moed om dit te bak. Tjoe, Sonai, dit wat jy daar sê, is so waar. As jy weet, jou resep gaan werk, dan kan jy die moed hê om dit te doen. Presies, dis hoekom ek gaan nou eers weer verder bak en kyk hoe dit gaan, dan gesels ons weer later. En ek moet help! Pa julle! Tjoe, maaikies, nou dit pas eindelijk baie mooi in by vandag se story. En as julle julle Bybels by julle het, dan kan julle oopmaak by 2 Timoteus 3 vers 14 tot 15. Timoteus is 'n boek in die Nuwe Testament en is eintlik 'n brief wat geskryf is van Paulus aan Timoteus. So kom ons almal sit terug, ons ontspan bietjie en dan gaan ek vir julle verder vertel van hierdie storie. Paulus het op baie sendingsreise gegaan om vir mense van God te vertel en Timoteus het op hierdie sendingsreise saam met hom gegaan en by Paulus geleer. Timoteus het ook later 'n kerk gelei. Nou, Paulus was baie lief vir Timoteus en het hom as sy eie seun gesien. So hy het baie goeie raad vir Timoteus gegee. Maar Timoteus was nie perfek nie, net soos almal van ons. En hy was ook partykeer bang en het gedink dat hy nie goed genoeg is om so groot werk vir God te doen nie. En julle kan julle oë oopmaak. Nou kom ons lees bietjie die skrif uit en dan gaan julle iets baie interessant sien. Maar bly jy en wat jy geleer het, en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken. Heilige skrifte, nou wie van julle weet wat dit is? Dit is die Bybel. Die Bybel is soos ons resep, en ons as Christene weer is waar. Ons ken hierdie resep, en ons weer het werk, en ons ken hierdie Bybel al van kleins af, net soos wat Jesus gedoen het. Maar Jesus het 'n anderse tipe verstaan gehad oor die skrif. En hy het dus so gelewe, dat hy 'n beweging begin het, wat tot en met vandag toe nog bestaan. So as ek en jy wil weet wat die verstaan was wat Jesus gehad het, dan moet ek en jy ons Bybels lees, en ons moet daaruit leer. Maatjies, ons is deel van 'n 2000 ouwe jaar beweging wat Jesus begin het. En hierdie beweging se resep gaan nie flop nie. So maak seker, jy doen en glo in dit wat Jesus vir jou geleer het. En waar leer ons dit? In die Bybel natuurlik. Die Bybel is 'n wonderlike plek om van Jesus en sy verstaan van die story te leer. So ons gaan vir die volgende 4 weke gaan ons leer oor die dinge wat ons moet doen en hoe om hierdie resep reg te volg. So moer dit nie mis nie. Maar voordat ons baie sê, gaan ons eers bid en dan gaan ons vir 'n laaste keer lekker saam sing. Liewe Jesus, baie dankie dat ons kan deel wees van 'n groot beweging. Dankie dat ons weet dat ons groot word met u resep. Met die resep wat ons weet ons kan vertrou en nooit sal flop nie. Die resep wat ons weet ons verder in die lewe gaan bring, wat ons saam met u kan groei. En dat ons weet dat u altyd daar is by ons. Here, dankie vir u oneindige liefde en genade wat u elke dag aan ons skenk. Ons bid dit in Liewe Jesus se naam alleen. Amen.
Maatjies, ons kan nie wag om julle volgende week te sien nie. Bye bye.